As jy 2020 kon oordoen of oorbeleef, hoe sou jy wou gehad het dit moet wees? Op ou jaarsaan die 31ste gesels ons oor 2021 of miskien 2020.2. En ons sê vir mekaar, miskien gaan dit nie oor nie 'n nuwe jaar met nuwe voornemens nie. Miskien gaan dit 'n jaar wees wat ons dieper lewe, dieper ontdek, dieper reflekteer. Kom dink saam, kom bid saam. Kom ons vra die Here se leiding vir wanneer ons terugkyk oor 'n jaar en vorentoe kyk na 'n jaar wat voorlê. Ons laat toe dat hy ons verryk. Sien julle daar.